In Tonnel Sportnuus is dit 'n vroue rugby waarna ons kyk en dit is die volgende op die kalender is die Wêreldbeker vir vroue. Die Ses Nasie vroue kompetisie is net pas afgehandel. Is Engeland wat dit gewen het. Die laaste wedstryd naalskraap met 1 punt gewen teen Frankryk. So Engeland en Frankryk van die vroeë gunstelinge, waarskynlik saam met Nieu-Seeland en Australië. En dit is die Wêreldbeker wat in Engeland gaan plaasvind, die vroue Wêreldbeker 2025, en die eerste wedstryd van die toernooi is Engeland die gasheer wat speel teen Amerika. Dit is 22 Augustus. Ook Suid-Afrika wat gekwalifiseer het om in die toernooi te speel. Hulle speel in die groep 4 en dit is ook Frankryk en Italië en Brasilië wat in daardie groep is. In Suid-Afrika se eerste wedstryd gaan op 24 Augustus wees en dit is teen Brasilië. En ook net vinnig, Spannies van Ierland is dat een van hulle voorspelers ongelukkig nie in die Wêreldbeker kan speel nie. Dit is Dorothy Wall. Sy het Achilles tendon seergemaak in die Ses Nasie, die laaste wedstryd van die toernooi, en sy gaan ongelukkig nie in die 2025 vroue Wêreldbeker kan speel nie. Dit is rugbynuus hier op in die tonnel.